ook van elkeen van ons. Ons dank u trouw God dat u uw enige gebore seun gegee het om in ons plek te lei en te sterf en te betaal voor al ons sondes. Ons dank u dat u die dood oorwin het, die magte van die bose verbreek het en dat u opgestaan het uit die graf en opgevaar het naar die hemel, waar u aan die rechterhand van God zit. U het die dood en die graf ook voor ons oorwin, voor allemaal wat in u glo met hulle hele hart. Ons gebed is, Heere, dat dit troos in ons harte zal brengen, dat u ook hierdie kind van u bij u geneem het in die vaderhuis, om voor altijd bij u te wees. En dat hij deel kan krijgen aan die leven wat nou begin het, die volmaakte leven, die eeuwige leven, bij u in de hemel, waar hij u kan zien zoals wat u is. Ons wat achterblijft, verlang ook daarna om deel te krijgen hieraan, dat u ons ook zal komen halen, om deel te hebben aan uw vaderhuis met al zijn woningen. Breng troos in die hart van Elise. Mag zij in die tijd uw nabijheid, uw bijstand rijkelijk ervaren. En ook in die breer familiekring mag hulle waarlijk ervaar hoe dat u hulle vasthou en dra in hierdie moeilijke dag. Heere, ons kyk op naar u waar al ons hulp vandaan komt en ons belei, zonder u kan ons niks doen nie. Sien ook hierdie troostdienst, mag ons waarlijk uit uw woord vertroos word. Ons bid het in uw naam om Christus wil. Amen. Ik lees voor ons Psalm 27, is een baie bekende psalm. Ik lees het uit die 53 vertaling. Een psalm van David. Die Heere is mijn licht en mijn heil, voor wie zou ik vrees? Die Heere is die toevlucht van mijn leven, voor wie zou ik vervaard wees? Als kwaadoeners in mij nader kom om mijn vlees te eet, mijn tegenstanders en mijn vijanden, ja mijne, struiken hulle zelf en val. Al wordt een laard in mij opgeslaan, mijn hart zal niet vrees niet. Al staan een oorlog in mij op, nochtans vertrouw ik. Eén ding heb ik van die Heere begeer, dit zal ik zoeken, dat ik al die dagen van mijn leven mag wonen in die huis van die Heere, om die lieflijkheid van die Heere te aanschouwen en te onderzoeken in zijn tempel. Want hij steekt mij weg in zijn hut in die dag van onheil. Hij verbergt mij in die schuilplek van zijn tent. Hij verheft mij op een rots. En nou zal mijn hoofd hoog wees boe mijn vijanden rondom mij. En ik wil in zijn tent offer anders offer, samen met trompetgeklank. Ik wil zing, ja, psalm zing, tot eer van de Heere. Hoor, o Heere, ik roep luid, en wees mij genadig, en antwoord mij. Van u sê mijn hart, zoek mijn aangezicht. Ik zoek uw aangezicht, o Heere. Verberg uw aangezicht niet voor mij niet. Wees ik weg niet af en toeren niet. U was mijn hulp, verstoot en verlaat mij niet, o God van mijn heil. Want mijn vader en mijn moeder het mij verlaat, maar die Heere zal mij aannemen. Heere, leer mij uw weg en leid mij op een gelijk pad van weer mijn vijanden. Gee mij niet oor aan die begeerte van mijn tegenstanders niet, want valse getuies het teen mij opgestaan en hij wat geweld uitblaas. O, als ik niet gegloeid, dat ik die goedheid van de Heere zal zien
in die land van die levendes nie. Wag op die Heere, wees sterk, en laat jou hart sterk wees. Ja, wag op die Heere. Vra verskoning as ek so 'n bietjie aanborstig is, ek het 'n slegte verkoue. Ek beklemtoon graag die heel eerste versie. Die Heere is my lig en my heil. Vir wie sou ek vrees? Die Heere is die toevlug van my lewe. Vir wie sou ek vervaard wees? Ook vers 2. As kwaadoeners teer my nader kom, om my vlees te eet, my teestanders en my vijande, ja myne, struikel hulle self en val. En dan vers 13, die tweede laaste versie. O, as ek nie geglo het, dat ek die goedheid van die Heere sal sien, in die land van die levendes nie. Psalm 27, geliefdes, is vir my persoonlik, en dalk vir u ook, een van die mooiste psalms in die Bybel. Dis 'n psalm wat waarlik wonderlike troos bring in moeilike en beproewingsvolle omstandighede, soos wat julle as 'n familie dit ook tans ervaar. Die groot vraag by ons elkeen is, waar vind ons in omstandighede soos hierdie werklik troos? Ons voel ons so broos as 'n geliefde soos Louis van ons weggeneem word. En dan loop 'n mens met die vraag, wat van môre? Wat van oormôre? Vir jou hierdie in besonder wat alleen agterbly. Dalk voel jy ook ankerloos, soos 'n skip op die oseaan, wat ankerloos rond dobber. Psalm 27 is 'n psalm van Dawid. Kom ons sê, dit is koning Dawid, wat hier aan die woord is. Die koning, wat soveel roemryke oorwinnings en veldslae oor sy vyande behaal het. Dis koning Dawid, wat hier in die woord is, die helde figuur, die vreeslose aanvoerder, wat selfs vir Goliat, daar die reuse troefkaart van die Filistyne, oorwin het. Gaan lees Psalm 27 weer, as jy by die huis is. Dit is werklik asof dit 'n ander Dawid is wat hier aan die woord is. Nie die vreeslose helde figuur nie. Maar ek wil sê Dawid in sy swakke hulpeloosheid wat ons hier hoor. Dawid wat swaar beproef word. Luister net weer, waarvan praat hy in hierdie psalm? Hy praat van kwaadoeners wat teen my nader kom. My teestanders en my vyande. Valse getuies het teen my opgestaan. Geweldenaars. En het die gehoor, hulle is almal in die meervoud. Kwaadoeners, teestanders, vyande, valse getuies, geweldenaars. En Dawid staan alleen. Stoksiel alleen. Wat nou? Hy is so broos. Skielik het die lewe vir hierdie oorlogsheld moeilik geword. Dis asof sy eie kragte te min is.
Wat doen hy onder hierdie omstandighede? Waar kry hy hulp? Wie gaan hom help? Luister mooi. Hy soek sy toevlug by die Here. Hy gryp vas aan die Here. Die Here is my lig en my heil. Die Here is die toevlug van my lewe. Die Here. Daar vind hy sy krag. Nie aardse dinge nie. Nie moedeloosheid nie. Nie 'n gesindheid van ag, nou gaan ek maar boedel oorgee nie. Nee, die Here is my toevlug. En so in die agtergrond is dit ook asof ons Psalm 46 soos beruim, soos dat ons dit sing, hoor opklink. God is 'n toevlug in die nood. 'N rots wat altyd vas bly staan. Al dreig die vyand met die dood, al storm sy leerbendes aan. En in vers 3 van daardie selfde psalm, Psalm 46 staan, die Here is daar, hy hou die wag. So gaan die donker uur dan om. Die Here. Hy is ons anker. Hy is ons rots. Hy is ons toevlug. En Elise, mag dit ook vir jou so wees. Ook saam met jou ouers en dierbares. Hy is ons anker. Gryp vas, vertikaal na bo, aan die Here. Miskien het julle ook ervaar dat mense vir ons baie beteken in dae soos hierdie. Om geliefdes rondom jou te hê, wat jou dra, wat jou bystaan. Ja, hulle kan vir ons baie beteken en baie ondersteuning gee. Maar uiteindelik is dit net die Here wat ware troos kan bring. Hoe mooi sê die katechismus, die Heidelbergse katechismus, dit nie in Sondag 1 nie. Die vraag is, wat is jou enigste troos in lewe en in sterwe? En as die antwoord, my enigste troos is, dat ek met liggaam en siel, in lewe en in sterwe, aan Jesus Christus behoort. Weer eens, Jesus Christus. En hy sal jou ook vashou, en hy sal jou dra deur hierdie baie moeilike dae. Hy sal jou nie alleen laat nie. Hy sal troos en berusting en aanvaarding bring. Want net hy kan dit doen. Dawid eindig hierdie psalm so mooi, so prachtig, as hy sê, o, as ek nie geglo het, dat ek die goedheid van die Here sal sien in die land van die lewendes nie. Hier hoor ons ons geloof, as ek nie geglo het nie. En die land van die lewendes waarvan hier gepraat word, is nie die ewige lewe nie, dis hierdie lewe. As ek nie geglo het, dat ek die goedheid van die Here hier vandag sal ervaar nie. En jy glo dit met jou hele hart, ons glo dit met ons hele hart, dat die nabyheid van die Here beteken vir ons alles. By die graf het ons die 12 artikels saam belei, waar ons belei het, ek glo in God die Vader, en ek glo in Jesus Christus, en ek glo in die Heilige Gees, en ek glo aan die opstanding van die lichaam. Vers 13, o, as ek nie geglo het, dat ek die goedheid van die Here sal sien, in die land van die lewendes nie. Dit was vir Dawid alles. Vir hom alles in sy groot benoudheid.
En dan herhaal ik, toe vijanden en tegenstanders en geweldenaars en kwaaddoeners tegen hom opgestaan het, toe hy alleen was. Hoe as ek nie geglo het, dat ek die goedheid van die Here sal sien nie. Sy geloof in God, hy gryp vas aan God, naar die verticale lijn van onder naar boven. Die goedheid van die Here wat hy ervaar, die genade en die liefde van die Here, toe sy eie kragte te min was. Sy geloof in God. Kom, ek sê vir u, dit maak ons sterk in oomblikke soos hierdie, om te glo in God. En ook om te glo dat julle geliefde wat begrawe is, ook weer sal opstaan uit die dood. Dit gee ons krag om van hier af vorentoe te gaan. God is in beheer van alles. God bepaal alles. Al is alles nie altyd voorspoed nie. God wat alles bepaal, bring ook teespoed en bring ook hartseer en beproewinge. Hy bring ook die dood van 'n geliefde. Maar onthou, hy is besig om sy kom ons sê, sy meesterplan met ons lewens uit te voer. Om ons lewens te kap en te sluit soos wat hy dit wil hê. En hy doen dit ook dikwels deur beproewinge heen. Ons moet, en daar soos hierdie, God se groter plan raak sien. Ons moet nie bysiende wees nie, ons moet versiende wees. Hy is met ons op pad na 'n ander bestemming, 'n groter bestemming. Hierdie lewe is nie die eindpunt nie, daar is 'n ander bestemming. En soos wat ons vandag al gehoor het, dis die ewige lewe. En daarvoor is hy besig om ons gereed te maak, te kap en te bytel en te slyp aan ons lewens, selfs deur beproewinge heen. So is hy met sy kinders op pad na daardie bestemming, na die bruilofsmaal van die lam, almal wat hy uitverkies het, almal wat deur die bloed van Jesus skoon gewas is, sal 'n plek daar ontvang, waar ons vir altyd, vir ewig, by hom kan wees. Wat 'n wonderlike perspektief, wat 'n heerlike verwagting, en ons glo dit met ons hele hart. Saam met David kan ons ook sê, o, as ek nie geglo het nie. Om te glo is 'n gawe van God aan ons. Een groot geskenk, die grootste geskenk. Om te glo is om die onsienlike te sien, is om vas te gryp aan God en om vas te hou, is om die ewige lewe te sien en te verwag. Geliefde familie, mag hierdie geloof julle in hierdie dag dra, versterk en vertroos. Amen. Kom ons dank saam. Ons dank u vir u woord, Here, en die wonderlike troos uit u woord. Mag ons ook die krag en die genade ontvang, om, soos David van oud, vas te gryp aan u. Om ook te bely, die Here is my lig en my heil, en die Here is die toevlug van my lewe. Selfs wanneer kwaaddoeners en vyande en teestanders teen ons opstaan, selfs wanneer ons in swaar beproewinge verkeer, om dan te bely, die Here
is my lig en my heil. Skenk aan ons hier die geloof, Here, wat uitgryp boek aan die beproevinge, en wat vastgryp aan u, wat gee en u wat neem, so sal u ons ook neem op die tyd wat u bepaal het, om vir ewig by u te wees. Here, alles bid ons in u naam, daar is ook dankbaarheid in ons harte, by die hartseer vandag, dankbaarheid vir Louis wat hy gegee, vir sy lewe, vir die mens wat hy was, dit wat hy uitgestraal het, na sy vrou, na sy familie, na allemaal rondom hom, daarvoor dank ons u. Hoor nou ons gebed trouw, Vader, ons bid het om Christus wil alleen. Amen. Ek gaan nou geleentheid gee vir Jan Kutsier om enkele bedankings te doen. Asseblief Jan, dankie. Goeiemôre. Wat ek eers begin met gedachte wat Magdag aangestuur het om vir ons te lees hier in die kerk. My liewe broer, ek sal jou onthou as die handige, praktiese broer. Jy het altyd 'n plan gemaak. As iets nie werk nie, praktiseer jy iets om dit te laat werk. Ek was verstom dat jy 'n plafon kon verf sonder dat 'n druppel verf op jou hare op die meubels of vloer val. Ek sal jou lag onthou as jy my wilde story vertel en ek sal daarvoor kan jy so lekker lag. Ons gaan jou verseker mis. Jy laat 'n groot leemte agter. Dan ons sy broer Kobus, wat ongelukkig ook nie kon wees nie. My beste herinnering van Louis was toe ons saam groot geword het. Een van die voorvalle wat ek nog goed onthou was toe ons ouer suster Magda verpes het toe sy aartappelskyfies gebak het in die kombuis. Toe sy genoeg van ons gehad het, het sy ons uit die kombuis geboonde en die deure gesluit. Maar vrede was echter van korte duur, aangesien Louis my op sy skouer getel het, terwyl ek deur die nou venster hoog op die waskamer langs die kombuis myself deur gewurm het. Aangesien ek die jonge broer skraal gebou was, kon ek dit doen. Toe het ek vinnig verby Magda gehardloop en die deur vir Louis oopgesluit. My arme suster Magda, maar ek en Louis was 'n goeie span. Nog 'n voorval was 'n glimlag bring, was toe ons ma moedeloos was met Louis, omdat hy bly haar koekies vastlee. Eendag het sy genoeg gehad en die sit die hele bloekoek voor hom neer en sê, eet, nou totdat jy genoeg het. Vir Louis was dit 'n wonderlike geleentheid en het geëet en geëet. Ons ma se hoop was dat hy dit nooit weer sou 'n koekie in die oë sou kan kyk nie, alhoewel Louis nie lekker kon buk nie. Toe hy die aand gebad het nie, weens sy maag wat te vol was, het hy dit self nie sy geliefde vir koekies beïnvloed nie. Louis en ek het nie alleen 'n liefde vir aartappelskyfies gedeel nie, maar ook 'n bakkies as voertuie. Ons was nooit sonder een nie. Louis het dit nie altyd gemaklik gehad in die lewe nie. Werk was soms sporadies, maar Louis was altyd bereidwillig om iets aan te pak. Hy was nie alleen prakties nie, maar het ook meer geleer van plante en het begin rose kweek, wat hy oor die internet verkoop het. Dit is vir ons nog onwerklik dat Louis nie meer met ons is nie, maar die goeie herinneringe sal ons met ons bly. Ons was baie lief vir Louis en sal hom baie mis. Mag hy nou in vrede rus, van Kobus en Lissie. Okay, dan wil ek ook net die bedankings doen. Ons oprechte dank aan Dominee Piet Venter, Dominee Pieter van der Walt en Christo van der Walt vir die besoeke en die gebede. Sandra wat vir Elies bygestaan het tydens die ongeluk. IR 24 ambulanspersoneel vir hulle tydens die ongeluk. Vir vriende en familie se oproepe, boodskappe en gebede. Die susters wat etes voorgesien het, baie dankie, dit word opreg waardeer. Baie dankie aan Pieter en Wilma Pretorius vir die blomme. Die susters vir die verversings en die ete in die saal. Baie dankie vir almal met die teenwoordigheid en belangstelling, dit word opreg waardeer. Dan ook vir Marius en Lorinda met die speel van die musiek by die graf en ook hulle ondersteuning. Ons waardeer dit, baie dankie van ons familie. Dankie. Baie dankie Jan.
Ons sluit af met die Onse Vader. Ons sing het dadelijk samen en nadat ons het gesing het, gaan ek net een kort gebed doen. Daarna is die verrigting afgehandeld. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Geest met ons allemaal wees en bly. Amen.